Goeienaand broers en susters en welkom by ons aanbiddingsdiens vir Woensdag 18 September. Vanaand is ons onder die tema Hy is die Morester. Ons open dus ons aanbiddingsdiens met sang en gebed deur saam te sing uit gesang 547, gesang 547 verse 1 tot 5. Gesang 319, gesang 319, verse 1 tot 3, wysie 212.
Ons verneem die dagwoorde vir Woensdag 18 September. 'N ster sal uit Jakob kom en 'n scepter sal kom uit Israel. Numeri 24 vers 17 en die leerteks: Ek Jesus het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van David, die blink morgenster. Openbaring 22 vers 16. Ons gesangvers: 'n lieflik teere looikie het wonderlik gespruit. Uit die stomp van Isai loop daar 'n takkie uit, wat deur Gods gees se krag nou groei en nuwe lewe bring in die winternag. Gesang 24 vers 1 wys die 122. Ons gebed: Hemelse Vader, ons gee dank vir u krag om u verlatenheid in oorvloed te verander. Mag ons getuig van Jesus, die woord wat vlees geword het, en die naam verheerlik. Amen. Ons sing vervolgens uit gesang 182, gesang 182, verse 1 tot 5, versie 22. Gesang 327, gesang 327, verse 1 tot 3, wys die 208. Thank you.
Ons teks vir oordenking vind ons in die boek van Openbaring, Openbaring 22 vers 16 tot 20. Vers 16: Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel, dit is die nakomeling van David. Ek is die helder morgenster. Die gees en die bruid sê kom, en elkeen wat dit hoor moet sê kom, en elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Ek betuig aan almal wat die woorde van hierdie profetiese boek hoor. As iemand iets hieraan byvoeg, sal God vir hom die pla byvoeg, waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand een van die woorde van hierdie profetiese boek wegneem, sal God sy deel aan die boom van die lewe en aan die heilige stad wegneem, waarvan in hierdie boek geskrywe is. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Gesang 22 verse 1 tot 3 wys die 215. Gesang 549, gesang 549, verse 1 tot 5, wys die 22. Thank you.
Ons bid saam. Onse Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want in U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gesang 549, gesang 549, verse 1 tot 5, wysie 22. Gesang 448 verse 1 tot 3, wysie 129.
Vanoggend sê baie dankie, liewe broers en susters, dat u deel het gemaak het van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. Mag die Here vir u wonderlik verder seën en wees veilig in hierdie nag. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Wees veilig en wees geseend. Baie, baie dankie.